ontdek die waarheid van die Bybel, is Bloedlyn Vloeke Bybels, deel 26. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Java Shoa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Sou jy belangstel in enige van die Bybelpakkette, boekpakkette, die legkaart studiegids Bybel, of self die Restoration of the Original Sacred Name Bible, kontak ons by 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://yahvashua.co.za. Ek wil ook sê dat jy asseblief na die selfde webtuiste sal gaan, dat jy sien, hy sê TikTok in die middel bo, klik op hom. Ek dink daar is 10 of 12 TikTok boodskappe al reeds, dan kan jy by nummer 1 begin, of jy kan hulle selfs aflaai, of soos hulle in Engels sê, download, net soos jy wil, en hulle is allemaal net minder as 3 minute lang. Baie insiggewend, stuur dit rond oor die wêreld, stuur dit vir jou familie, jou vriende, dit maak hulle net nieuwsgierig. Die meer die mense die goed hoor, die meer nieuwsgierig word hulle. As dit dan die eerste keer is dat jy na die reeks gaan kyk, is Bloedlyn Vloeke Bybels, wil ek vir jy vraag gaan na deel 1, begin by deel 1, jy het reeds 'n klomp inligting gemis, wat uiters noodsaaklik is. Subscribe asseblief, dis gratis, jy moet ook die link vir jou vriende gee, dat en familie, dat hulle dit kan gebruik. Maak seker dat jy 'n skryfblok en 'n pen bydrand het, en ook 'n paar seatbelts, want van tyd tot tyd kry jy dit toch nodig. Nou ek doen dit net op 'n maandagoggend, die volgende aankondigings, is uiters belangrik dat jy verstaan, dat ons nie vereenstellig met die volgende instantie of groepe nie, enige Messiaanse groepe, enige Israel visie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement, die Ja-beweging, ons is nie deel van die 7de dag Adventiste Kerk, of die Jehovah Witnesses nie, of enige van die verskillende godsdienstige instanties nie. Inteendeel is staan ons bekend as 'n eindtyd Bybelstudiegroep, as die eerste gemeente van Java Shoa in Suid-Afrika. Ons gebruik natuurlik die oorspronklike antieke Hebreëse Bybel volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version, die een wat in 1880 vertaal was deur ene Dr. Joseph Briand Rotterdam, verban in 2005 in die wêreld. Jy kan hom in geen boekwinkel in die wêreld koop nie. Kontak my, ek het 'n klompie in voorraad. Volgens hierdie antieke Bybel is die naam Jesus in werklikheid Yahshua, die naam van die Here Jesus in werklikheid Yahvashua, die naam van God se werklikheid Elohim, die naam van die Here is in werklikheid Jaffa, die naam van die Heilige Gees is in werklikheid die Ruach HaKodesh. Ons vereenselig ons nie as Christene nie, maar as Jaffiste. Volgens 1 Petrus 4 vers 16 in die Restoration of the Original Sacred Name Bible. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa dat U vir ons voorsien het dat ons vanmôre in die begin van 'n nuwe week by mekaar kan wees om opnuut te kom drink van die put van die ewige lewe, die waterbron wat nooit ophou vloei nie. Halleluja. Ek wil sê dankie vir die naweek wat verby is, vir die geleenthede wat U vir ons geskep het om lig te wees, vars brood, vars water en vars sout. Ek wil bid vanmôre terwyl U met ons spreek dat hierdie woord oor Bloedlyn Vloeke, dat dit in harte en in die sielsdimensies van mense inval, Vader. Geef hulle geestelike oor om te verstaan, te hoor en te verstaan wat U vir ons sê. Open die woord vir ons, salf die woord, maak dit lewend. Ons bid dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Yahvashua. Halleluja, halleluja. Baie welkom by Ontbyt met prof. Vertrou dat vir u vir 'n wonderlike studie gaan wees. Voor ons net verder gaan, wil ek ook net sê dat ons begin ook met die Engelse TikTok boodskappe. Dis ook op die Engelse webtuiste, ek nou net daar aangedink toe ek klaar bid. Die Engelse webtuiste http://yahva, Vader se naam, yahva.co.za. Is ons Engelse webtuiste, klik op hom, hy sê TikTok, druk op hom, en dan sal hulle begin by nummer 1, 2, 3, soos wat ons aangaan. Baie dankie.
laat ook asseblief die Engelse mense weet, stuur dit aan vir mense. Ons gaan verder waar ons opgehou het. Nou hier is baie, baie interessante nagevorsde feite in hierdie volgende stuk studiemateriaal. Jy moet baie skerp luister. As jy nie skerp luister nie, kan dit gebeur dat dit verwarring veroorsaak. Let wel, die genade sluit nie outomaties alle groepe mense van die samelewing in nie. Nou klink dit amper of ek teen die Bybel praat. Die genade sluit nie vanselfsprekend of outomaties alle groepe mense van die samelewing in nie. Hoekom nie? Anders sou niemand nodig gehad het om tot wedergeboorte te kom nie. So wat gebeur? Ek moet my bekeer. As ek my nie bekeer nie, as ek 'n boeddhis is of 'n moslim of 'n hindoe of 'n satanis, die genade van Jehovah sluit my nie outomaties in nie. Ek weet van dit. Ek het gehoor van dit. Ek is bekend met dit. Maar dit het nog nie by my ingesink nie, dit het nog nie besit geneem van my lewe en my sielsdimensie nie. Ek is nie tot bekering gekom nie, ek is nie geonderdompel nie, so outomaties sluit dit mos dan nie my in nie. Verstaan ons dit? So ek het nodig om tot wedergeboorte te kom. Mense wat nie onder hierdie genade is nie, met ander woorde, hulle is die vervloektes. Nou gaan ek vir jy so 5 of 6 groepe mense noem, wat nie outomaties onder die genade ingesluit is nie. Die genade is vir hulle, maar hulle is nie onder die genade nie. Verstaan wat ek nou sê? Die genade van Jehovah is vir hulle, maar hulle is nie outomaties onder die genade nie. Hoekom? Want hulle het nog nie Jehovah aangeneem nie. So die genade is daar, om enige tyd aangeneem te word, maar hulle het nog nie aangeneem nie. Wie is die mense? Die vervloektes. Die Bybel praat ons van die vervloektes. Hulle is die vals leraars. Is die vals leraars gered of is hulle, hulle is ongered man, vals profete. Is hulle onder genade? Nee, daar is genade, maar hulle is nie onder die genade. Die ongelowiges, die sataniste, die ateïste, die pantheïste, is hulle onder die genade? Nee, die genade is daar, maar hulle is nie daar onder die genade nie. Die goddeloses, wel as jy na sy lewe kyk, sê jy dadelik onmiddellik weet, hy lewe nie soos iemand wat onder die genade is nie. Die wat onder die 613 wette van Moses lewe, is hulle onder die genade? Natuurlik nie. Natuurlik nie. Die Bybel sê in Romeine 8, hy sê dat hulle wie nog onder die 613 wette lewe, het van die genade van Jehovah verval. Hulle lewe nog in hulle sonde. So hy kan ons nie onder die genade wees nie. So hierdie messiaanse ouens, hoe lewe hulle onder die genade? Hy lewe nie onder nee, ons is gedeeltelik onder die genade, gedeeltelik onder die wet. Jy kan nie. Jy kan nie met die een voet by Messie staan en by die ander voet by Hans nie. En dit maak jou messiaans nie. Die wat onder die 600 wette van Moses lewe en die afvalliges, die wat van die genade van Jehovah verval het, hulle wat eens op 'n tyd Jahviste was, maar wat teruggedraai het soos hond na sy eie braaksel toe. Hulle is nie meer onder die genade nie. Die genade is daarvan om terug te kom, maar hulle is nie, hulle lewe nie onder die genade nie. Is dit duidelik? Hierdie groep mense staan buite die genade. In die Nuwe Testament, nou hoekom kyk ons na die gedeelte? Want dis die aanvoering vir dit wat nou gaan volg, wat so skriftuurlik is, dat dit eintlik skrikwekkend is. In die Nuwe Testament verwys vloeke in meeste skrifte na verwensing. Met ander woorde, wanneer die ouens 'n vloek uitspreek, dan verwens hulle eintlik die ou. Ek wens jou tyre val uit of jou wiel val uit as jy daar. Dis 'n vloek, maar dis meer 'n verwensing. Ek wens jou donkie se hoef val uit en jy kan nie verder ry nie. Verstaan jy wat ek sê? In die Nuwe Testament verwys vloeke in meeste skrifte na verwensings,
Maar waar jy praat van vervloektes, nou moet jy luister, daar's 'n verskil tussen vervloek en vervloektes. Vervloektes of die kinders van vervloeking. Vervloektes of die kinders van vervloeking. Jy sien, as ons net vinnig praat, dan mis jy die hele konsep. In die Nuwe Testament verwys vloeke in meeste skrifte al verwensing, maar waar dit praat van vervloektes of die kinders van vervloektes verwys na 'n spesiale persoon. Verstaan jy? Dan het geen betekenis nie, want jy het nie die konteks ingeneem nie. Jy het nie dit gestoor wat die woord eintlik vir jou sê nie. En dis hoekom ons nie Bybel lees nie. Ek lees nie Bybel nie. Ek studeer die Bybel. Ek lees nie 'n vers nie. Ek studeer elke woord. En dis wat nodig is sodat die woord vir ons kan oopgaan. In die Nuwe Testament verwys vervloeke of wys vloeke in meeste skrifte na verwensing. Maar waar dit praat van vervloektes of die kinders van vervloeking, verwys dit na 'n spesifieke persoon. Weereens wys dit in sulke gevalle na Jaffa die Almagtige wat hulle self vervloek het. Ja, ek kry baie keer in die woord waar Jaffa die Israeliete vervloek is. Hy sê op ander plekke, vervloek het jy om my naam ontwil. Verstaan jy wat ek sê? Hy het baie, Jaffa het die demoniese geeste vervloek. Dit was nie net 'n vloek wat hy het nie net 'n vloek uitgespreek nie. Hulle is vervloek. Vloeke was altyd as gevolg van sonde. Nou ons het die onderskeid tussen vloek wat streep verwensing is en vervloektes wat streep die kinders van die vervloeking. Het ons dit? So is nie dieselfde groep nie. Elkeen van hierdie val in 'n ander groep. Vloeke wat altyd as gevolg van sonde. Met ander woorde, geen vloek was op enige onskuldige persoon geplaas nie. En geen mens betaal vir iemand anders se sonde nie. Het ons dit? So wat sê dit? Jy kan nie oupa se sonde dra nie. En jy kan ook nie ouma se sonde dra nie. En ek kan nie my oupa se sonde dra nie. Dis onmoontlik. Geen vloek was op enige onskuldige mens, geen vloek was op enige onskuldige mens geplaas nie. So wat sê hy vir my? Iewerste moes daar skuld gewees het. En geen mens betaal vir iemand anders se sonde nie. So as ek miskien pysies kry, dan sê ek, soos wat die pastoor vir die vrou gesê het, dis 'n bloedlyn vloeke. Kom dat ons dit uitdryf. Nee, ja. Jy sien wat gebeur. Ek kan nie as daar by my skielik karbonkels op my arms uitslaan, dat jy vir my kom vertel, dis bloedlyn vloeke nie. Terwyl ek in heiligmaking lewe, terwyl ek deel van die bruid van Yahshua is, het ek toe ek my bekeer het, is my kleed van sonde nie in die diepste van die see gewerp, en hy sê, hy dink nooit weer daaraan nie. Toe ek begrawe is in die bad van wedergeboorte, is die ou mens van sonde, as daar enige vervloeking of iets was, as daar so iets was, is dit nie begrawe in Yahshua nie? Is dit nie wat Romeine 6 vers 1 tot 12 sê, ons geloof groei gelykvormig aan Yahshua deur die bad van wedergeboorte nie? Is daar die ou mens van sonde nie begrawe nie? Hoe as ek nou 'n karbonkel of twee kry, dan kom sê jy vir my, dis oupa wat nou hier uitslaan. Hè? Oupa se sondes, wat nou? Oupa het rondgeloop, nou kry jy karbonkels. Snerk man. Jy sien, die kerk het nie die antwoorde vir alles nie. En dan gryp hulle, ek praat nou van meeste kerke, en dan gryp hulle na grashalmpies om te probeer om homself op te lig, want hy moet vir u 'n antwoord gee. En die maklikste vandag is om te sê, jy bloedlyn vloeke. Ek het hoeveel keer die goed gehoor. Ek het hoeveel mense wat na my toe gekom en gesê, prof, hulle sê ek het 'n bloedlyn vloek. Dan sê ek so maklik as jy breek hom. As jy dan glo daar's 'n bloedlyn vervloek hom.
Jag hom terug na oupa toe. Jy sien, ek wil net 'n ding sê en ek gaan dit duidelik stel. Meeste van die dinge wat geglo word, affekteer jou denkwyse. Die kerke het dit so, ekskuus nog, het 'n haartjie in my oog hierso. Die kerke het dit so beskryf en hulle praktiseer dit so as teologie, dat dit beïnvloed jou denkwyse, jou sielsdimensie. En dis al wat die duiwel wil doen. Hy wil jou kry om te twyfel. Is dit nie moontlik nie? Is dit dalk so? Is dit nie wat Eva gevang het nie? Jy wat die skrif ken? Het die Satan, excuse al, het die slang gekom en vir Eva gesê, jy moet nie van die boom eet nie? Of het hy gesê, is dit so, dat Java gesê, is dit so, saai die twyfel? En dis wat die duiwel doen in vandagse lewe. Hy saai die twyfel deur te sê, is dit nie moontlik dat jy bloedlyn vloeke dra nie? Nou ja, die tyd het ons gevang, verskriklik interessant. Môreoggend gaan ons nou 'n bietjie meer tyd hê om dieper in te gaan as Java lewe en gesondheid spaar. Maranatha, Java Shua kom weer. Halleluja.